welkom by nog 'n Woensdag Woord. En ons, vir die afgelope 3-4 jaar, het ons elke woensdag deel ons 'n stukkie uit die woord van God. Die 27 Augustus 1933 is die eerste Afrikaanse Bybel amptelik in gebruik geneem. En ek wil vanoggend vir jou sommer net met jou deurgaan oor hoe bevoorreg ons is om in Afrikaans soveel verskillende Bybels te hê en hoe dit verskil en wat ons daarmee kan maak. Nou die eerste enetjie wat ek het is die ou Statebond vertaling wat nog in Hoog-Hollands was, wat die meeste van ons se oupas en oumas 10-1 gebruik het. En dis die Bybel waarmee hulle groot geword het en wat baie naby aan die hart was. So toe die vertaling die eerste keer uitgekom het, was daar regtig nogal kapsies daarteen om te sê, maar Afrikaans is te gemaklike taal om die Bybel daarin te vertaal. En toe het Tosius en 'n paar ander, Dominee Kestel of Dr. Kestel, het hulle besluit om meer ernstig na Bybelvertaling te kyk. Die eerste paar vertalings is vertaal vanuit hierdie vertaling na Afrikaans toe. Maar 'n goeie vertaling word altyd uit Grieks en Hebreeus vertaal na die nuwe taal toe. En van daar af het die Tosius vertaling en die Kessel vertaling is vertaal uit Grieks en Hebreeus. En toe kry ons die 1933 vertaling, of 35 is die meeste Bybels wat die meeste beskikbaar is, die eerste vertaling wat in Afrikaans verskyn het. Daarna het 'n 53 vertaling verskyn. Dit was nog my pa se Bybel wat hy vir my gegee het toe ek 'n kind was. En hierdie 53 vertaling, woord vir woord vertaling, hulle is baie naby aan mekaar. Baie later het ons die 83 vertaling gekry. En dis die vertaling waarmee ek en jy groot geword het. Dis 'n baie makliker leesbare vertaling vir my en vir jou. Ook 'n woord vir woord vertaling, maar nuwer Afrikaans. Die interessant is dat die 83 vertaling se Afrikaans ten minste al 60 jaar oud is. En ons kinders, my kinders, sukkel partymal om hierdie vertaling te verstaan, omdat die Afrikaans so oud is. Intussen het daar 'n nuwe, die Bybel, die nuwe lewende vertaling verskyn. Dis 'n vertaling wat so bietjie verder weg is van 'n woord vir woord vertaling, maar definitief makliker verstaanbaar. En dan het ons in 2020 het ons 'n nuwe vertaling gekry. Die is weer baie nader aan die 53 vertaling. Maar self vind ek hierdie vertaling eintlik nie baie maklik leesbaar nie. Vir my kinders eintlik onverstaanbaar. So baie goeie vertaling, maar 'n moeilike vertaling om te lees. Nie lank terug nie, so 2 jaar terug, het hierdie vertaling op die mark verskyn. Dis 'n vertaling van Stefan Joubert en Jan van der Walt, wat bekend staan as die nuwe testament. Dis 'n woord vir woord vertaling, soos die 53, soos die 83 vertaling, maar in baie gemaklike Afrikaans. So as jou kinders dalk sukkel om die Afrikaans te verstaan, is hierdie 'n baie lekker vertaling om te gebruik. Al wat sleg is daarvan, is dat die Ou Testament nie hierby is nie. So ons hoop dat Stefan en Jan iewerste hierdie vertaling gaan bysit. En dan het ons nog baie ander vertalings. Hier's 'n kinderbybel, wat ook deur Stefan en Jan vertaal is, wat ek baie keer in die aand gebruik, saam met my kinders. Dis 'n baie losser vertaling, so jy kan hom definitief nie alleen gebruik nie. Dis nie 'n vertaling wat jy die res van jou lewe mee gaan werk nie, maar vir klein kinders is dit nogal 'n lekker vertaling. En dan ken ons almal die boodskap. Daar's 'n boodskap vir tieners en 'n gewone boodskap vertaling. Dis 'n parafrase vertaling. Met ander woorde, hierdie Bybel vertaal die betekenis. So dit sal 'n idioom vat wat in Grieks en of Hebreeus is en dit oorvertaal na 'n Afrikaanse idioom toe. So dit is 'n vertaling wat ook uit Grieks en Hebreeus vertaal is, baie goeie vertaling, maar dit vertaal verstaan beter. Dis nie 'n woord vir woord vertaling nie. En dan het ons 'n klomp ander vertalings. Die vertaling wat ek die meeste gebruik is die multivertaling. Nou dis die 83 vertaling, maar as jy hom oopmaak sal jy sien dat daar rooi ook ingeskryf is. En hierdie vertaling gee vir jou hoe dit ook sou kon vertaal word. Met ander woorde, in die rooi is daar 'n woord of iets anderste wat dit vir jou makliker maak. As jy Grieks magtig is, is ons baie bevoorreg om hierdie interlineêre Griekse vertaling te hê. Jy kry so Hebreëse ene ook, waar die Afrikaans en Grieks langs mekaar, die teks is langs mekaar gedruk, so jy kan direk sien hoe die Grieks
oorvertaal is na die Afrikaans toe. En dan het ons 'n paar verklarende Bybels, die Bybel in praktyk, baie van julle ken hom, hy het die 83 teks by, en dan saam met dit hier onder, as jou oë baie goed is, of jy het 'n goeie bril, dan is daar agtergrondgeskiedenis by. Een wat precies dieselfde werk, is die Bybellinium. Die Bybellinium het wel nie die teks by nie. Die Bybellinium het net die agtergrond by. So dis 'n Bybel wat jy gaan lees saam met die 83 vertaling en dan net die vertaling daarby lees. Dan kry ons ook Afrikaanse Bybelkonkordansie en wat lekker is van hierdie ene is hy die ou vertaling en die 83 vertaling by. So jy gaan soek byvoorbeeld 'n woord op soos heerskappy en dan sien jy waar kom hy oral in die Ou Testament en die Nuwe Testament voor. So dit is as jy 'n woord gaan soek, waar lees ek byvoorbeeld oor vrede? Soek ek vrede op en hy gee vir jou al die tekste wat in waar vrede voorkom. En dan weet nie of die hele noodwendig weet nie, maar die apokriewe boeke is ook in Afrikaans vertaal, wat rarig 'n besonderse voorreg is. Nou die apokriewe boeke, die Ou Testament apokriewe boeke, tussen die Ou Testament en die Nuwe Testament verloop daar 400 jaar, waar daar nie 'n profeet optree nie. In daai 400 jaar kry ons geskiedenis wat neergeskryf is. Dis die Ou Testament apokriewe. En dit is rarig net geskiedenis. Is lekker om te lees, is interessant om te lees, en mens kry nogal meer inligting daar. En dan kry ons ook Nuwe Testament apokriewe, en dis byvoorbeeld die Evangelie van Thomas. Dit is tekste wat gekry is, hulle is baie jonk, so hulle is nie so oud soos ons Nuwe Testament tekste nie. En baie keer is daar baie min van hierdie tekste. Met ander woorde, daar is net 1 of 2 of 3 van dit gekry en dan is die herkoms daarvan vir ons partymal so bietjie verdag. So dit is nogal tekste wat lekker is om te lees, maar die oomblik as jy dit lees, kan jy agterkom, dit is nie op dieselfde vlak as wat ons Bybel verhale is nie, en maar dit is lekker om te lees, en as jy ooit hoor van apokriewe boeke, jy kan dit in Afrikaans gaan lees. Ons is verskriklik bevoorreg om die Bybel in ons eie taal te hê. Die vertaling van die Bybel wat begin gebeur het, het bygedra tot die verheffing, die opheffing van die Afrikaanse taal. Dit het gesorg dat die taal kon verander in 'n akademiese taal. Die Bybel is nooit 'n Afrikaanse monument nie. Dis nie 'n kultuurmonument nie. Dit bly die woord van God. Maar dit is baie lekker om die woord van God in jou eie moedertaal te kan lees. Die taal waarin jy bid, die taal waarin jy kwaad word, die taal waarin jy lief het. En nie alle tale het daardie voorreg nie. Een van die jongste tale wat daar in die laaste tyd ontstaan het, is Afrikaans. En die voorreg om so 'n groot vertaling, klomp vertalings te hê, moet ons baie, baie trots maak. En ons mag nooit vergeet hoe hard mense beklei het om ons taal in die Bybel te kry en die Bybel vertaal te kry in Afrikaans nie. En ons sê dankie vir hulle op wie se skouers ons staan, dat ons die voorreg het om so baie Bybels in soveel klomp verskillende maniere te kan lees. Die Griekse dosent wat ek gehad het, het altyd gesê, daar is nie 'n goeie vertaling nie. Elke vertaling is 'n verdraaiing en ons het meer as een vertaling nodig. Bybelvertaling is een van die ingewikkeldste wetenskappe wat daar is, so daarom lees ons meer as een vertaling. Maar dit bly 'n voorreg en ons is die Here baie dankbaar dat ons hierdie skat in ons huise kan hê. Kom ons sluit die oë. Hemelse Vader, baie dankie dat ons Bybel, u woord in Afrikaans kan hê. Dankie vir hierdie magtom boeke wat hier voor my op die tafel is. Vir mense wat baie hard werk om dit vir ons verstaanbaar te maak, om dit vir ons kinders verstaanbaar te maak. Ons besef net, Here, dat dit nie vanselfsprekend is nie. En dankie, Here, dat ons in ons eie taal kan bid, kan lees en die taal van ons hart met u kan kommunikeer. Dankie dat ons weet, Here, dat u verstaan en dat u vir ons lief is. Mag ons nooit vergeet die soog en die sweet wat hier ingegaan het nie. Amen.